Baie baie welkom. Ek is so bly jy het by my uitgekom. So ek is Renet Whelan. Ek en Fransjo en die kinders is hier in Limpopo en ek stalleer perde. Een oggend 3 uur, toe sit ek by die kombuistafel en bid, want ek kon nie slaap nie. Ek het geweet ek en Fransjo is in die moeilikheid, want vir maande lank kan ons nie ons rekeninge betaal nie. Ons werk vir salarisse wat te min is en dit was besig om te bottleneck. So ek het geweet as ek nie iets doen nie, dan gaan ons in groot moeilikheid kom. En ek het gebid, net simpel gebed: "Vader, help my asseblief, ek kan nie meer nie." Daai volgende week het ek gesien hoe 'n boervrou van die plaas af dollars verdien van haar selfoon af. Ek het haar gebel en ek het ook begin. Dis nou al amper 2 jaar later wat ek weeklikse kontantvloei inbring vir my familie met my selfoon meeste van die tyd en ek verdien dollars hier in Suid-Afrika. En ek gaan gou vir jou wys hoe jy dit kan doen. Kom ek deel gou my skerm met jou. Hierdie is 'n plan wat werk vir meer as 9000 Suid-Afrikaners op die oomblik. En ek gaan ook vir jou wys, ek het 'n YouTube kanaal en dis hoe hy lyk. So hierdie video wat jy nou kyk, is op my YouTube kanaal en as jy afscroll, sal jy 'n klomp van my video's hier ook kan sien. So dis 'n plan wat werk. Nou my familie is nooit weer dieselfde nie, want nou kan ek op 'n weeklikse basis kan ek 'n inkomste genereer waar ek my familie kan sterk maak en hier is hulle. Ek is so dankbaar. So as jy op 'n plek is wat jy benoud is oor finansies, kan hierdie jou familie se finansiële prentjie radikaal verander. Ons het geskuif van benoud en benoude maandeindes tot by ons floreer nou. So onthou net gou, die reël is in die aanlyn wêreld, pas op vir teksboodskappe. Jy aanvaar dit nie met 'n vreemde persoon nie, want dit is baie keer 'n Nigeriër of iemand wat wegkruip agter die skerms en iemand anders se foto gebruik en jou uitvang. So jy soek 'n stemboodskap, jy soek 'n video call, jy wil bevestig met wie jy praat of jy wil 'n YouTube channel gaan sien of jy wil in 'n webinar gaan sit. Nou, imagine jy verkoop 'n digitale produk vanaf jou eie webwerf. Jou eie webwerf. Nou, imagine jy maak $1400 met een transaksie. Dis amper R23 000 in Suid-Afrika. Dis verskriklik baie geld. Een transaksie, want die dollar is baie sterker as die rand. So imagine jy sit by die werk, jy werk van 8 tot 5 en tussen jou 8 tot 5 werkdeur maak jy $900 met 'n webwerf wat vir jou hardloop in die agtergrond 24/7. Jy is besig by jou werk, maar hier maak jy gou 'n ekstra $900 bo op jou ander salaris en dit werk jou uit 15 of dis R15 000 wat nou inkom in jou bankrekening in. My syfers is plus minus, want die rand dollar fluktueer elke dag. Of jy is dalk op die konstruksiesite besig om te werk en jy kry gou 'n $600 betaling vir 'n R10 000 produk wat jy nou verkoop het aanlyn. Of imagine jy is by die huis besig om tyd saam met die kinders te spandeer en jy $300 verdien met een transaksie. Dis amper R5000 wat nou inkom in jou eie bankrekening in. Of jy kuier saam met die familie en jy het 'n $100 betaling, is amper R1600. Nou, dis jou eie webwerf of jou eie webwerf wat 24/7 vir jou hardloop in die agtergrond, want onthou, die internet slaap nooit nie. En dis hoe jy jou gesin kan versterk. Dis hoe jy ekstra geld bo op jou ander inkomste kan genereer as 'n ekstra inkomste en dis wat ek doen al vir amper 2 jaar lank. So die tradisionele, die ou manier van geld maak is een werk, een salaris op maandeindes wat vir jou beperkte keuses gee, want is baie keer te min en dan finansiële stres, want jy kou jou naels. Die nuwe roete is jy kry 'n stelsel vir jouself, jy stel hom op, jy groei nuwe vaardighede, jy leer om bemarking te doen, jy het inkomste strome en op 'n weeklikse basis nou genereer jy kontantvloei. Nou het jy meer keuses, want jy kan nou weekliks rekeninge betaal in plaas van net op maandeindes. En as 'n kind in die middel van die week vir jou kom en sê, "Mamma, ek het nou nuwe tekkies nodig," dan kan jy sê, "Kom ons gaan koop dit." Dis meer vryheid aan die einde van die dag. So waaraan werk ons elke dag? My droom of iemand anders se droom? En dis waar ek vasgevang was vir jare. Nou kom jy uit daai tradisionele roete uit, wel, ek is nog steeds daar, ek verdien nog steeds 'n salaris, maar jy bou vir jou 'n ekstra inkomste met hierdie nuwe roete. Nou gaan jy jou eie droom bou vir die eerste keer, want hierdie kan niemand van jou af wegvat nie. Dis jou eie webwerf. En jy gaan geld genereer vanaf jou eie webwerf wat 24/7 gaan hardloop. En jy doen digitale bemarking sonder om kliënte te soek, sonder om familie of vriende te nader. Dis 'n introvert se droom, want jy kan letterlik agter die kameras wegkruip met tegniek. So sê nou maar net jy Spandeer tyd saam met die familie en jy het 'n R15 000 wat nou inkom in jou bankrekening en dis 'n $900 sale. Wat kan jy daarmee doen vir jou familie? Wel, ek kan vir jou sê my familie se prentjie het radikaal verander. So dis jou eie webwerf, jou eie stelsel, onthou nou. En outomatisering in die wêreld verander. Die hele wêreld is besig om aanlyn te gaan. Almal is op 'n tablet, 'n selfoon of 'n rekenaar en dis waar die toekoms is vir besigheid. So jy gaan jou eie w.adres kan stig en ek gaan vir jou wys hoe om dit te doen en jy gaan soos jou eie aanlyn winkel daar opstel. Niemand kan dit van jou af wegvat nie. Ons gaan jou bankrekening koppel. So daai geld kom direk in jou eie bankrekening in. En jy gaan net 2 ure 'n dag hoef te spandeer hieraan. So as jy 'n $900 sale het, jy het net 2 ure spandeer. Daar's mense wat hierdie voltyds doen. So hulle werk net vir 2 ure en die res van die dag doen hulle die dinge waarvan hulle hou. Dis 'n 2 ure werksdag wanneer jy wil, opgebreek in sessies van 15 minute hier, 10 minute daar of net so lank soos wat jy wil. So jy kan dit tussen jou 8 tot 5 deur doen vir 'n ekstra inkomste as jy wil. Dis hoe ek begin het. Want my salaris was te min. So ek het 'n tweede inkomste nodig gehad en hierdie het vir my gewerk. Jy verdien 'n 100% profijt op die produkte wat jy bemark van jou eie webwerf af wat jy meeste van die tyd manage van jou selfoon af. So soos ek nou gesê het, 9000 families in Suid-Afrika kies vryheid bo frustrasie met hierdie, want nou het ons 'n tweede, 'n derde, 'n vierde en 'n vyfde inkomste stroom. En kyk gou-gou hier, as jy 4 $900 produkte verkoop op jou webwerf vir die maand, het jy amper R60 000 gemaak. My syfers is plus minus, want die dollars fluktueer mos nou die hele tyd. Maar dis amper R60 000. Dis 'n enorme bedrag geld en dis presies hoe ons finansiëel nou vrykom. Onthou, jy verdien 100%. So wat sal dit vir jou gesin beteken om daai 60 000 byvoorbeeld, hierdie is net 'n voorbeeld, bo-op jou ander salaris te verdien? Baie van ons kry dit reg. Dis meer finansies, dis meer tyd nou, want jy werk minder en dis meer geleenthede. So jy het zero uitgawes vir hierdie, want jou stelsel hardloop op 'n gratis weergawe van System.io en jy het nie 'n maandelikse subskripsiefooi of enigiets van daai lyn nie. So jy het geen risiko nie. Nou die dollar was hier R1, $1 was hier R16.16. Hy's altyd sterk en dis wat so lekker is. So jy het 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid wat jy net kan implementeer basies. Jy bemark vanaf jou selfoon op sosiale media sonder om jou gesig te wys as jy wil. Mense word jou kliënte en hulle betaal vir jou in jou eie bankrekening in wat jy gekoppel het met jou webwerf. Dis so maklik en eenvoudig. Jy werk nie vir 'n maatskappy of vir 'n baas nie. Hierdie gaan jou eie droom wees met jou eie w.adres. Dis nie 'n vinnige rykord of 'n piramideskema wat uitbetaal nie. Dis jou eie w.adres gekoppel met jou eie bankrekening. Daar's nie 'n middelman nie. Dis jou eie aanlyn webwerf sonder maandelikse uitgawes en jy hoef nie groot te begin nie. Jy kan klein begin, nê? En eers 'n klein inkomste genereer en dit eers toets as jy wil. So hoef nie bang te wees nie, dis maklik en is eenvoudig. En jy hoef nie 'n produk te skep nie, jy kry 'n klaar opgestelde stelsel en 'n klaar opgestelde produk vir jou. So jy hoef ook nie voorraad aan te koop nie. Dis so maklik. Jy het nie uitgawes nie, ek gaan dit weer 'n keer sê, en jy het nie risiko nie. Ek love hierdie, want elke maand wat ek inkomste genereer, en onthou, ek doen dit al vir amper 2 jaar lank, het ek nie uitgawes nie. En ek gaan weer 'n keer sê, jy hoef jou gesig te wys as jy nie wil nie. So jy bepaal jou eie inkomste. Nou het ek wegbeweeg van daai salaris af wat te min was. As jy meer wil werk en meer wil verdien, kan jy dit ook doen. So jy het zero ondervinding nodig. Ek het ingekom as 'n totale groentjie wat niks weet van die aanlyn wêreld af nie, maar jy kry wonderlike e-learning lesse wat vir jou presies wys hoe dit werk, so jy hoef nie ondervinding te hê nie. Jy het 3 goed nodig: jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis so maklik soos dit. Retief Kirsten is 'n gewone pappa van die Kaap af. Hy het hier R15 000 met een transaksie verdien en hy sê in die middel van die maand, nê? Imagine daai bedrag kom in die middel van die maand en hy sê die gevoel dat jy nie meer hoef te wag vir 'n salaris aan die einde van die maand nie is priceless en dis die krag van hierdie program. En hier's Karen de Pre, sy het 'n gastehuis in Queenstown. Hier het sy amper R100 000 gemaak in een maand. Dis haar ekstra inkomste sonder uitgawes. So ons is 'n klomp mense, 1900 mense in ons Afrikaanse klaskamer. Almal Afrikaanse mense. Daar's Ramona, Adolf, Karen, Retief en ons kry dit reg om dollars te verdien aanlyn. En as ons dit kan doen, dan kan jy ook. Nou Marika Ellis het hierdie week wat verby was, is sy bo oor haar eerste R1 miljoen in inkomste. En Karina Johnson, ook 'n gewone mamma, albei is gewone tuisbly mammas wat hierdie van die huis af doen, is ook oor haar eerste R1 miljoen in inkomste. Nie omdat dit 'n vinnige ryportskema is nie. Hulle het albei net vir 'n lang tyd vir hulle sterk aanlyn websites en teenwoordigheid gebou in die aanlyn wêreld. So ek wil jou gou-gou uitnooi. Kom saam met my op 'n digitale reis, gratis, mahala. Ek gaan jou op my WhatsApp groep sit. So kom join my WhatsApp groep. Ek het dalk vir jou 'n linkie onder gesit of ek het jou dalk al klaar op die WhatsApp groep gesit. Maar op die WhatsApp groep gaan ek elke dag vir jou 'n suksesstorie wys van een van hierdie mense uit ons 1900 klaskamer uit. Jy gaan elke dag iemand anders sien wat dollars verdien van hulle selfoon af, want jy wil nou bewyse sien. Dan gaan ek ook vir jou, elke oggend sit ek altyd 'n stukkie gebed en 'n stukkie Bybelvers op. Hoekom? Abba Vader het vir my hierdie deurbraak gegee. As dit vir hom was nie, sou ek dit nie gehad het nie. En almal van ons in die klaskamer sê dit altyd. Jy's uitgenooi. Ons het elke donderdag aand 7 uur het ons 'n gratis klas vir beginners, Mahala. So donderdagmiddag op die WhatsApp groep sal daai uitnodiging daar wees vir jou. Kom kyk hom gou-gou. En jy hoef nie jou gesig te wys nie. Jy klik net op 'n link van WhatsApp af. Jy hoef ook nie te praat nie. Nou, elke donderdag aand het ons 'n ander tema. Hierso was ek en Marike gewees met "Alles het verander" en nou die aand was dit Amanda. Daar's altyd 'n lekker verrassing wat vir jou wag. Dan gaan ek ook hier onder gou-gou vir jou die replay stuur wat op YouTube gelaai is van een van die vorige gratis klasse. Dis baie interessant. Kyk hom gou-gou. Daar, as jy nou wil sien hoe werk dit, daar gaan jy alles kry. Jy gaan al jou antwoorde daar binne in kry as jy 'n vinnige antwoord gou wil hê vir al jou vrae. So jy's nie alleen nie. Ek gaan jou coach as jy hierdie doen en dis wat lekker is. Jy, jou webwerf, jy vat 100% profijt, maar jy het altyd hulp. Hoe begin jy nou? Wel, jy kan begin as 'n student of jy kan begin as 'n besigheidseienaar met jou eie webwerf. Jy kan klein begin of jy kan groot begin, net soos wat jy gemaklik is. Daar's iets vir almal beskikbaar. As jy baie skepties is, kom kyk gou gratis. Nou, as 'n student gaan jy bietjie stadiger beweeg, maar dit gee vir jou die kans om die kat uit die boom uit te kyk. En as 'n besigheidseienaar kan jy vinniger begin. En dit klink gewigtig om te sê besigheidseienaar, maar jy het basies jou eie webwerf wat vir jou hardloop 24/7. Nou, aksieplan. Eerstens, join my WhatsApp groep. Volg die WhatsApp groep elke dag. Kyk gou wat sit ek daarop spesiaal vir jou. Kyk die gratis klas replay hieronder met al die ekstra inligting in wat vir jou gaan wys hoe werk dit. Join die donderdag aand se gratis klas as jy wil, anders kan jy net die replay kyk en dan wanneer jy reg is, kom ons boek 'n Wi-Fi vir video call. En as jy ekstra goed nou wil weet en jy is so bietjie haastig, vra vir my training video's, ek kan dit ook gou vir jou stuur om te kyk. So as ons 'n Wi-Fi vir video call boek, gaan ek vir jou 'n demo doen. Ek gaan actually inlog in die stelsel in en ek gaan vir jou presies wys hoe werk dit en ek gaan vir jou 'n inkomsteplan gou-gou gee. Nou, ek wil jou gou uitdaag. Veg vir jou droom. As ons niks doen nie, werk ons vir die res van ons lewe vir daai klein salarisie en dit was my groot vrees. Ek moes daai siklus breek. Nou het jy 'n kans om meer as dit te verdien terwyl jy nog steeds daai salaris verdien, maar bou vir jou 'n tweede inkomste en 'n derde, vierde, vyfde inkomste en dis eintlik so maklik. So kom saam met my op hierdie digitale reis. Ek gaan vir jou presies wys hoe om dit te doen en jou replay van die vorige klas gaan hier onder wees. Mag jy vandag 'n lekker dag hê.